Geliefde Here, ek bring nooit 'n boodskap wat 6 blaaie is, nie gaan probeer redelik vinnig deur die woord werk. Ek het baie ding om te sê vanmôre, Here het baie ding op my hart gelê. Here die woord, jou woorde dra krag. Ons keer baie keer wanneer ons 'n woord praat, dat wat ons praat dra krag. Ons spreek baie keer 'n ding sonder ons agterkom wat ons spreek. Ek het jou vorige keer vertel, en ek wil dit graag weer 'n keer vertel, dat ons eendag in Middelburg het ek so 'n rookmasjien en ek trap daai ding toevallig, ek het nie eens geweet waar hy werk nie. En hy maak hierdie bol rook en toe sê ek dit is die heerlikheid van God wat hierdie plek vul. En dit is presies wat daai môre gebeur het. Die heerlikheid van God het daai plek gevul. Ek wil vir julle sê daai môre was meer van ons onder die salm op die grond as wat ons op ons voete was. Want ek kon nie staande bly daai môre nie. En ek dink dit is waarna ons kerke verlang, is dat God weer die heerlikheid, sy plek sal kom vol met sy heerlikheid. Dit is so 'n smagting in my in, om net vir hy heerlikheid teenwoordigheid van hom te ervaar. Maar kind van Here, die woord van God vanmôre kom uit Jakobus 3. Jakobus 3 vanaf vers 1 tot met vers 6, beheersing van die tong, is die opskrif daarso. Jakobus 3 vers 1 tot 6, die opskrif beheersing van die tong. Moenie baie leermeesters wees nie, my broeders, omdat julle weet dat ons 'n groter oordeel sal ondergaan. En dis die waarheid. Dis die waarheid, dat die manne wat die woord van God verkondig gaan 'n groter, en ook die vroue gaan 'n groter oordeel ondergaan, want die waarheid alleen mag verkondig word. Amen. Maar dit is so jammer dat daar soveel kerke vandag is, dat die woord van God verdraai om by die mens te pas. Dit is jammer, maar by my kan jy dit nooit kry nie. Want die woord van God is die waarheid, en dit is die enigste waarheid wat daar is. En ek is dankbaar, en al die kerke wat die afgelope jare was, kan ek met eerlikheid sê, is die woord van God reguit gesny. Want dit is wat die Here van ons verwag. Jy sê, ag broer, weet jy wat, ag nee, is okay, nee, dis nie okay nie. Dit is nie okay nie, God se woord is die waarheid. Hy sê, want ons almal struikel dikwels. As iemand in woorde nie struikel nie, is hy 'n volmaakte man. Nou ek ken net een volmaakte man. Sy naam is Jesus. Dis die enigste volmaakte man ek op aarde ken. Of wat op aarde was, wat terug is in die hemel en eendag daar weer gaan terugkom. In staat om ook die hele liggaam in toom te hou. Kyk, ons het standaarde se werke sodat hulle ons gehoorsaam kan wees en ons stuur hulle hele liggaam daarmee. Kyk hoe die skepe, alhoewel hulle so groot is en deur die ewige winde voortgedryf word gestuur deur 'n baie klein roer, net waar die stuurman wil. Net soos die tong ook 'n klein lid en roer op groot dinge. Kyk hoe 'n groot hoop hout seker 'n klein vuurtjie aan die brand. Toe ek hierdie gedeelte lees, dink ek daai tyd in Duitsland daai groot brande wat daar was. 'n Klein vuurtjie wat miljoene rande se skade veroorsaak het. En so is die tong presies dieselfde vandag. Die tong is ook 'n vuur, die wêreld van ongeregtigheid. Net so 'n klein, net so neem die tong ook onder ons lede in. Dit besmet die hele liggaam en steek die hele lewensloop aan die brand en word in die hel aangesteek. Die hel is 'n plek van verdoemenis. En ek glo dis 'n plek waar nie vir ons wil wees nie. Ek wil eendag graag daar op my straat van goud loop. Dis waar ek graag wil wees. Kind van die Here, die roer van 'n skip. Die stang in 'n perd se bek en die tong, hierdie drie is uit die lopend, maar die krag daarvan is presies dieselfde. Dit maak nie saak hoe die skip is nie. Daai stuurman sit daar binne en hy stuur daai skip net waar hy wil in daai storm sit. Sonder enige probleem. Dieselfde met 'n perd, hulle gebruik daai yster as jy hierdie bek van die perd en hulle ry hom net waar hy wil. Daar as hy links draai, gaan hy links, draai toe regs, gaan hy regs. As hy terugtrek, stop hy. En so is die tong presies dieselfde. Die tong, kind van die Here, kan jou lewe en jou storm verander. Jou tong kan jou lewe verander. Dit maak nie saak hoe groot die probleem is nie. Ek dink die probleem is baie keer ons het nie genoeg geloof. En ons woorde raak baie keer kragteloos
om die storm waar ons te verander. Nie ek het die autoriteit om dit kan doen. Ons het die mag gekry om die woord te kan spreek en die vyand moet luister. Maar ons probleem is ons baie keer buig in die storm. Ons verleer sagte in die storm. En ons vergeet as iemand wat groter is as die storm, sy naam is Jesus. Nou weet ons enige tyd kan gaan en sê, Here, ek het nou die hulp nodig. En weet jy, baie keer daag jy nie myself net op nie. Raak ons opstaan, ons raak kwaad. En ons begin verkeerde dinge spreek. Maar jy oorgee aan die Here, los dit daar. Sê, Here, ek weet, U gaan vir my deurkom. Here se tyd is altyd regte tyd. Sy tyd is altyd die regte tyd. Ek sê dit baie, en hy het al gesê, jy kan nie 'n perske ryker doen. Hy het sy tyd om ryk te word, so het God sy tyd. Luister wat sê Romeine 8:21. Ek dink Romeine 8:21 is 'n skrifgedeelte wat ons almal seker baie goed ken. Dood en lewe is in die mag van die tong. Met ander woorde, 'n kind van die Here, ek en jy kan besluit, gaan ons positief spreek, gaan ons negatief spreek, gaan ons boos spreek, of gaan ons lewe spreek. En die wat dit graag gebruik, sal die vrug daarvan eet. Spreek jy dood, dis wat jy gaan kry. Dit wat jy die meeste voed in jou lewe, dit is wat jy gaan kry aan die einde van die dag. Iemand het 'n voorbeeld gebruik, 'n swart hond en 'n wit hond. As jy die swart hond elke dag lekker kos gee en hy eet lekker, en die ou wit hond gee nou maar net 'n bietjie brood en water, dan gaan hy 'n swak hond wees, maar die ander hond gaan 'n sterk hond wees. So wat jy voed aan die einde van die dag, dis wat gaan groei in jou lewe. Voed jy positiwiteit, voed jy lewe, dis wat in jou lewe gaan openbaar word. Waar jy gaan beweeg as jy dis 'n man van positiwiteit daar. Hy spreek en dis wat dit sal so wees. Ons het die autoriteit, ons het die gesag. Kom ek gee 'n voorbeeld, kyk maar links Matteus 10. Of 1 vers 1, ja, 10 daar rond, 10:1. Gee die Here reeds die mag en die autoriteit vir die disippels. En wat gebeur toe hulle die persoon daar toe kom wat nou siek is? Toe kon hom nie genees nie, die Here bring hom na my toe. Bring hom na my toe, julle tuingelowiges. Jy sien, ons het die autoriteit, ons het die gesag om die woord te spreek. Maar baie keer dink ons geloof is te min. Ons dink weet, ek is dit nie werd nie. Jy is dit van God. Jy is geskep na sy beeld. Jy het autoriteit, jy het die gesag. Voed jy dood, gaan jy kragteloos wees. Sonder geloof, voed jy lewe, gaan jy meer as oorwinnaar wees in Christus Jesus. Jy gaan meer as oorwinnaar wees. Geen storm sal te groot wees vir die kind van die Here. Maak self hoe groot daai storm is wat jy aanroep. Die disippels wat op die water is, toe begin hulle vrees en begin bang raak. En ons doen baie keer dieselfde. Ons vrees ons raak bang, maar dis menslik. Dis menslik. Maar as ons sterk staan in die Here, kom maar stormpie. Kom maar. Dit baie keer van die Here jou nie om 'n storm, hy vat jou deur die storm. En as jy deur daai storm aan die ander kant kom, jy kyk terug en sê, dis net een ry spore. Hoekom? Want Jesus het deur daai storm gegaan. Nie deur my krag nie, maar deur die krag van die Here het ek deur daai storm gekom, want hy het my daardeur gedra. Sien kind van die Here, en hier is 'n gedeelte wat die Here vir my gegee het, baie jare gelede. As ek besig met 'n boodskap, en ek ervaar hierdie gedeelte. Die Here sê vir my, staan op, sit die lig aan. En ek staan op, ek sit die lig aan. Die Here sê, kan jy sien? Ek sê, ja, Here, ek kan sien. Hy sit hom af, ek sit hom af. Hy sê, wat nou? Ek sê, Here, kan nie sien nie, ek gaan val oor die goeders. Ek sê, dis die probleem met jou geloof. Klap die Here my voete om uit. Dis die probleem met jou geloof. Jy wil die donker wandel. Hou die lig Christus Jesus in jou lewe. Jy sal standvastig in die geloof wees. Jy sal standvastig in die geloof wees. Die vyand wil hê jy moet opstandig raak hierdie wêreld. Die vyand wil hê jy moet die donker rondtas. Hy wil hê jy moet dit doen. Hy wil hê jy moet gebalde vuis in die Here te staan. Hy sal alles in vermoë doen om jou tong te kry om verkeerde dinge te spreek. Hy sal alles in vermoë doen. Maar die mag van dood en lewe is in die tonge. Dit wil God, ek en jy
besluit wat ons wil spreek. Jou belydenis kan jou skip in die storm beheer. Jy moet vir jouself sê, my belydenis, myne, in Christus Jesus, kan my storm beheer. Weet wat ek spreek. As ou koortjie wat sê, my meester kom praat met die storm. Dis 'n wonderlike koortjie daai. My meester kom praat met die storm. Ek onthou een môre, toe sing ons daai koortjie, ons sing daai koortjie en die kante gaan oor die salwe. Geliefdes in die Here, ons sing daai koortjie. Ek het nog nooit die vuur van God sien val onder op daai koortjie nie. Dis stoele wat trek. Daar's 'n jong, wat sy naam is, wat gee gou naam? Daai wat so gekoor dans het in Middelburg en nee, daai jong ding is Wayne se seun se meisiekind. Clarice. Ek het die naam onthou in my groot by woordeboek. Sy het my naam. Sy begin koordans daai môre. Of dit was die aand gewees dat ons die stoele uit die pad het moes skuif. Toe val die salwing, my meester kom praat met die storm. Jy sien wanneer Jesus kom praat met die storm in jou lewe in, dan verander sake in jou lewe. Dan kan jy nie mag nie dieselfde bly nie, want Jesus het woord gespreek. Hy het gesê, swyg, wees stil, hush, en dit was so gewees. En kind van die Here, ek het hier dieselfde autoriteit. En ek kan spreek. 1 Korintiërs 15:57 sê, maar God sy dank, wat ons oorwinning gee, oor ons omstandighede, oor ons storms, deur ons Here Jesus Christus. Nie ons eie nie, maar deur hom. Deur hom kry ons hierdie oorwinning. Geliefdes, hoor mooi, dink voor jy praat, woorde dra krag. Dink oor die praat, ons baie keer daar is om te praat. Ons dink nie. Net voor jy dan, ekskuus Here. Dat jy klaar gepraat. Ons dink nie voor ons praat nie. Dink my voorbeeld aan 'n voorbeeld as jou kind vir jou kom sê, mamma, ek is lief vir jou. Papa is 'n wonderlike pa. Dit laat jou mos opgewonde voel. Dit laat dinge gebeur. Woord laat dinge gebeur, dit laat dinge verander. Woorde breek of bou, herstel of verwoes. Woorde is so skerp dolke. Dit vergiftig die wêreld, kind van die Here. Woorde bring baie keer hartseer in plaas van vreugde. En ek dink baie van ons het ervaar in die lewe in. Kind van die Here, ons moet die Heilige Gees vra om ons gedagtes te rig. Ons moet hom vra om ons gedagtes elke dag te rig. Dat hy beheer is van ons gedagtes elke dag. Van ons praat, wanneer ons spreek. Woorde kan ons lewe regeer. Dit maak dit moontlik om God se roepstem te hoor, so Samuel. Moet kan antwoord, hier is ek, Here. Hier is ek, die diensknegt, luister. Gisteraand is die boodskap van my woord in my Bybel in. Droom ek 'n droom. En ek droom pastoor sê vir my, is jy reg vir die woord? Ek sê ja, ek is reg. En ek hoor die Here sê vir my, maar dink jy dis die ander woord nie? Ek sê Here nee. Nee, ek begin in die Here redeneer. En ek sê Here maar, dis die woorde wat ek gekry het, Here. En ek droom daar's 'n klomp mense by mekaar. En almal vra wat die woord, en ek sê maar die woord is daar geadverteer. En die Here sê, laat dit so wees. Want oorspronklik word op opstaan toe, en dit gaan daar na Jode, nou kan ek die man se naam nie onthou nie, Josua toe, is die woord in die Bybel in. Die oorwinningsgewende in Christus Jesus, en ek sê, Here, nou wat nou? Wat moet ek nou bedien, Here? En toe die woord begin ervaar, nee, dit is die woord. Sê Here, dit sal dan die volgende woord wees. Maar dit moet 'n aand wees, want dit is eintlik 'n kort gedagte. Ons oorwinningsgewende in Christus Jesus. Ek het al bekommerd geraak word, dog, môre is baie Here nie.
alles weer op. Dit het al baie keer gebeur, en dit pastoor het seker al ervaar in jou lewe. Jy kom by die kerk en jy's opkom in die woord as ek die Here vir jou. Nee. Kom kyk gou 'n bietjie hierso. Here, wat nou Here? Dan sê die Here breek op my uit. Verander die woord heeltemal. Want dis net wonder as die Here dit doen. Ek wil nie sê dan vloei die Heilige Gees net hier daai woord. Want anders verander. Jy het nie die woord voorberei. Die Gees van God spreek daai môre, want Jesus sê jy moet daai woord spreek vanmôre. En dit maak my baie opgewonde. Dit my amper opgewonde maak, Here, wat nou? Maar nou ja, prys die Here. Die Here sê hierdie woord, so ek gaan aan daarmee. Kind van God, hoor wat sê Matteus 12:24, want uit die oorvloed van die hart praat want uit die oorvloed van die hart praat die mond. Weet nou waar die hart van vol is, loop die mond van oor. Loop die mond van oor. Vers 25 sê, die goeie mens bring uit die goeie skat van sy hart goeie dinge tevoorskyn. Hierdie woord van God te praat vervang ons die negatiewe met die positiewe. Dood met lewe. Die probleem is, ons lees nie meer die Bybel nie, ons bestudeer nie die Bybel nie. Dis die probleem. Die vyand kom vir aan gewoonlik waar dit die seerste maak. Kom vir aan waar die seerste maak. En dis daar waar jy aanbid en sê, hey, my pa is die koning van die heelal. As jou finansies aanval en sê, hey, dat ek jou vertel, al die skatte van die aarde behoort aan my God. En ek is erfgenaam. En 'n mede-erfgenaam. Sien, jy moet altyd 'n ding hê vir die vyand. Toe die vyand die Here aanval daar nie in die woestyn in. Toe sê ek hom, jy kan nie van brood alleen lewe nie, maar van elke woord wat uit die mond van God gaan. Jy sien kind meneer, jy moet 'n teenaanval kan loods. Maar ons baie keer sak ons maar in mekaar in, is maar alright. Nee, dit is nie alright nie. Jy moet verklaar, ek is meer as oorwinnaar. Ek is tot alles in staat deur Christus Jesus. Hy het al my skoon as jy met die wêreld se vyand. Jy moet kan begin verklaar in jou lewe. Deur die woord van God te praat, vervang ons, ek sê, negativiteit met positiwiteit. Deur die woord van God vervang ons siekte met genesing. Tekort met oorvloed. Vrees met geloof. Matteus 12:37 sê, want uit jou woorde sal jy geregverdig word en uit jou woorde sal jy veroordeel word. Geliefdes, ons woord het vermoë om geloof of ongeloof, seën of vloek, lewe of dood bepaal. Dis die vrug wat dit dra. Kom ek gee net vir u sommer 'n stupid voorbeeld. Wat ons mee groot geword het. Want jy maak my sommer net siek. Wat doen ek? Ek spreek siekte oor myself uit. Ek spreek siekte oor myself uit. Maar ek is siek as sat van hierdie gemors. Ek kan dit nie bekostig nie. Ja, dis 'n woord wat jy baie hoor. Ek kan nie bekostig nie. Hoekom spreek jy aan oor myself uit? Ons doen dit. Ek kan dit bekostig, want Jesus sal vir my voorsien. Jesus sal vir my voorsien. Ek glo nie meer nie. Ek luister na 'n persoon se getuienis. Hy sê vir 60 jaar bid ek. En in 60 jaar het die Here nie van my gebede verhoor nie. Ek glo nie meer in God nie. Dis 'n lieg die hele. Want jy het my vertel in 60 jaar tyd die Here nie wat sy gebede verhoor nie. Dan is daar fout met hom. Dan is daar absoluut fout met hom. Ek kan getuig op getuies lewe hoe God ons gebede verhoor het. Ek kan onthou my grootste getuienis ooit in my lewe. Die dag toe ek in Koelsberg die hospitaal lê en die dokter sê ek is 'n 50-50. Dis jou woorde dokter, dis my God se woorde nie. My God ken dit 100%. Hy ken nie 'n 50-50 nie. Hy het nie gesê Vader, laat 'n 50-50 kans wees daar in die tyd van nie so maar nie. 10 Julie 88.
Toe ek daar in Traksie in Koosberg in die hospitaal lê en nie meer kan nie, en sê, Here, ek kan nie meer nie, net U kan. Toe kom die Here, ek doen daai operasie en ek voel hoe hy sy hand onder my rug indruk. En ek voel hy wêrelds weer in mekaar indruk en ek begin daai klokkie in die hospitaal te lei. Dokter die Jong en 2 verpleegsters kom aangehardloop. Wat fout? Ek sê, haal daai goed van my voete af, ek wil loop. Daai dokter sê, dis onmoontlik, ek sê, haal hulle self af. Nee, weet jy, in Traksie, jy loop jy stop eentjie, broer. Jy's gepleister, jy's toegebandage. Jy's amper soos, wat staan iemand het nog gepraat, Lazarus, toe die graf uitkom. Man, het was 'n lekker woord gewees, ons lekker gelag, hy het so kostelik gebring. En weet jy wat? Die dokter haal ek af. En hy sê vir die verpleegster, vang hom as hy val. En daar begin ek loop. Koef, hy het plaatjies nog onder my voete, is gepest, die voete van die gewag aan. En hy sê, daar loop 'n wonderwerk. En ek stap telefoon, ek bel my pa en ek begin en ek sê, Dad, Jesus het die werk gedoen, ek wil gedoop word Sondag. 24 Julie 88 stap ek aan my vrou deur die doopwater. Here kom genees en hy kom red my siel op, broer en suster. Hy kom doen 'n wonderwerk in my lewe. Ek kan regtig die woord van God kyk. Jy sien as jy eers gered en dan genees. Ons sien 'n God van wonders, kind van die Here. Maak saak met jou siekte, maak saak met jou omstandighede, word ek sê vir jou, God gaan jou en hy kan jou genees as jy glo. God gaan vir jou voorsien as jy glo. God gaan dit vir jou maak as jy glo. Hy is in staat daartoe. Dis nie Jesus wat ek nie, dis Jesus wat ek ken. Hy het al die op my opgeswaai. En baie keer maak hy deur, toe hy eers maar weet jy kom maak toe om my veilig draai deur skil. Hy sal nie dat jy deur gaan nie. Want hy wil jou beskerm as kind van die Here. Hy sê vir die Kananeese vrou, hy sê, groot is jou geloof, laat dit vir jou wees soos jy dit wil hê. Halleluja. Soos jy dit wil hê. Wat gebeur op daai oomblik as 'n kind genees? Toe die Here die Vader spreek, laat daar lig wees, was daar lig gewees, nie duisternis nie. Was daar lig gewees. Petrus, toe hulle haar by Skoonpoortstrap op my stap en haar sê die man en sê, hey, God is al red ek nie, maar wat ek het, dit is die naam van Jesus Christus, staan beloop en hy skryf ons in my hand en hy rig hom op. Wat gee hy hom? Hy gee hom genees in die naam van Jesus. Hy gee hom genees in die naam van Jesus Christus. Woorde dra krag. Hierdie klein vuurtjie, baie keer 'n vuur raak, hierdie tong. Baie keer 'n vuur kan raak. Jy kan nie, kan ek sê vervloek het God nie. Nee, jy moet God dien in gees en waarheid. Hoor wat sê Johannes 14:12-13 sê, voorwaar ek sê vir julle wie in my glo, die werk wat ek doen, met ander woorde, hy wat glo, sal dit ook doen, en groter werke doen as dit, omdat ek na my Vader gaan. En weet ek hierdie gedeelte lees, dan dink baie mense, dis wonderlik om 'n genesing sien, hier staan op 'n rolstoel en hierdie blinde genees daai, maar weet jy wat so grootste wonderwerk kind van die Here? Wanneer 'n siel tot bekering kom. Dis die grootste wonderwerk vir my, inteendeel, is wanneer 'n siel tot bekering kom. Maar as jy weet, ek is genoeg is nou genoeg. Jesus is nou nommer 1 in my lewe. Kom dink jy met ek en my Here, ek en my vrou elke dag, en vra Here, dat die ander werk ons oopkom, hoekom, en ek wil Sondag net van God lees. Ek het 'n lang week agter die rug, dis die eerste man wat 6 skofte aan een kon hardloop in die plek. 6 skofte op jou bene is nie 'n grap nie. 241 karre dag toe, is nie 'n grap nie, prys die Here, ek sit 'n nuwe rekord. Eerste en tweede plek, nuwe rekords. Alles tot eer van die Here. Dis net hy op die krag moet kon doen. Markus 4:39 sê die Here, wees swyg, wees stil, en jy moet dit gaan lê. Die storm het nie erger geword nie, onmiddellik gaan lê, doodstil, geen windjie wat waai nie. Jesus se woord het vandag nog dieselfde krag.
Want hy is gister, vandag, tot in ewigheid dieselfde Jesus. Hy kan nooit verander, hy sal nooit verander nie. Hy sal jou nooit begin as jy nooit verlaat, al voel dit baie keer vir jou so. Vader, waar is U? Waar is U? Hoekom? Dis ons probleem vandag. Ons hoekom en waarom te veel. Sê Here, laat U wil geskied. En raak net rustig. Wees net stil in die Here. As jy loop sê, wow. Kyk Here, ons kom verander eweslik. Kom verander die Here en ding in jou lewe. Want hy is die koning van alle konings. Ons moet glo wat ons preek aan die Here. Ons moet glo. Geliefdes, as God se woord daai tyd genoeg krag gehad het, het vandag nog steeds dieselfde krag. Nog steeds dieselfde krag. Maak saak wat jou situasie is nie. Genesing, finansies, herstel van verhoudings, huwelike wat is, maak nie saak nie. Ek het gesien in my lewe in hoe 'n man en 'n vrou op skei staan, die man sê, die snaar is verby. En ek vir hom sê, broer, God sê, dit is nie verby nie. Jy moet op die regte plek kom, hy moet wees as priester, profeet in jou huis. 2 weke later, toe kom hy sê vir my, dankie broer. Hy sê nie meer vir my dankie, sê God dankie, sê ek net gespreek, wat hy sê ek moet spreek. Ek net gespreek, hy sê ek moet spreek, woorde dra krag. Het julle vertel van die jong vrou by Middelburg van William se vrou Eleanor, die oggend, toe ek vir haar gesê het, so sulke tyd oor 'n jaar sal jy 'n baba hê. William sê, hy snap, sê jy kan niks afsê met God gespreek nie broer. God gespreek, ek spreek. Toe ek later kom getuig sê, ek is swanger. As God gespreek het, het hy gespreek. Een van die ander vroukies daar in die kerk, dan staan die môre op, sy sê vir my, maar die Here vra oor of die Here vir my doen, ek sê, glo jy dit? Sy sê, ja, ek sê, daar vir jou so wees. 'n maand later kom getuig sê, ek is swanger. Sien dink van Here, wat jy spreek, moet jy glo. Jy moet glo, jy wat die woord spreek, moet glo, en die wat dit ontvang, moet ook glo. Want God se woord is die waarheid. Ek spreek dit myself nie, al die lof van die Here kom God toe. Ek is maar net 'n instrument in sy hand, ek is niks gebore nie. Ek is niks nie. Luister, maar jou tong verklap jou innerklaarheid, hy verklap jou identiteit. Hy verklap wie jy is in Christus Jesus. Hy verklap as jy oorwinnaar, of as jy loser. Sien as jy oorwinnaar as jy storm kan maar kom. I'm just gonna walk through it. Hoekom? Want Jesus is aan my kant. Sien, my God stel alles in staat. My God kan oor meer spring. My God kan in die bende stop, so kan 'n storm oploop met hom. Want hy sal my daar deurdra. Luister mooi wat sê die woord in Josua 1 vers 8. Hy sê hierdie wetboek mag nie uit jou mond wyk nie, maar op pynse dag en nag, sodat jy nou sê kan hou ons alles wat daarin geskrywe staan. Want dan sal jy in jou weef voorspoedig wees en dan sal jy met goeie gevolge handel. Maar dan kom Jesaja 4 vers 6 sê my volk gaan ten gronde wees in gebrek aan kennis. En ek wil sê baie mense gaan ten gronde wees gebrek aan kennis van God se woord. Want ons bestudeer nie meer God se woord nie, ons lees nie meer God se woord, ons maak meer tyd vir God se woord, ons spring nie maar op, want ek is die raad wil hê, ons vaar nie so op pad, hy werk toe, dan wil ek sommer so 'n opsien gebedjie gaan gooi, dan kom ek werk, dan geen vir die res van die dag. My hele dag loop skeef en alles emmel en wat, en dan wonder jy, hoekom gaan dit vandag so met my dan aan my werk? Moet jy tyd gemaak vir God? Maak tyd vir God en sien jou dag loop. Maak tyd vir God. Hoor wat ek elke oggend spreek. Here, U beskerm my van voor. U beskerm my van agter en U hand is oor my. Ek spreek elke môre verklaar ek dit wanneer ek werk toe gaan. Elke môre. En ek kan getuig dat God 'n waarmaker van sy woord is. Hy doen wat sy woord sê hy doen. Luister gou hierna. Markus 11:22-24, hier stuur ek 'n boodskap heeltemal op sy eie. Hy sê, Jesus antwoord en sê vir hulle, julle moet geloof in God hê. Want waar ek sê vir jou, dat elkeen wat van hierdie berg sê, met ander woorde, daai woord spreek, om release oor omstandighede, daai probleem van jou, hef jou op, werp jou in die see, daai
omstandighede raak ons daarvan. En nie is hardpoint, maar glo wat hy sê sal gebeur. Hy sal verkry dit wat hy sê. Dis God se woord, dis die waarheid. Daarom sê ek vir julle, alles wat julle in gebed vra, dit glo dat julle dit sal ontvang en julle sal dit verkry. Met ander woorde, op grond van jou geloof sal jy dit ontvang. Dit wat jy spreek, dit wat jy verklaar, sal jy ontvang in die dag. As jy die woorde van geloof spreek nie, gaan jy die werke verskryf kry nie. Jy weet baie keer mense is vies, ek wil nou vir hierdie berg sê, nee, daai berg is jou omstandighede waarin jy sit. Spreek dit aan. Praat die oplossing. Ons praat altyd die probleem. Ons praat die probleem plaas van die oplossing. Praat die oplossing. Baie jare gelede, nog getuienis. Een môre, ek was daai jaar maar swak in die geloof. En my vrou sê die môre, ons het 'n finansiële stryd, vrou sê die môre, my gee 'n bankkaart vir my. Ek dink my vrou is daar fout vanmôre op wat. My bankkaart sê 'n minus. So ek weet dis 'n minus. Sien, kyk waar is die gedagtes. By die negatiewe, en sê sy gee die bankkaart, ek gee die bankkaart vir haar. Gaan sy trek bank, gaan bank trek R400. Iemand in Newcastle betaal R400 die bankrekening. En die bank vat nie 'n sent in die minus nie. Sy trek die volle R400 wat in betaal. Jy sien wanneer ek in positief is, nie in negatief wat gebeur. Dis soos 'n wat jy nie magnete nie. Ja. Jy moet glo. Jeremia 1:12 sê, toe sê die Here vir my, jy het goed gesien. Ek is wakker om my woord te volbring. Ek gaan môre so vinnig gaan kyk wat beteken die woord volbring. Dis om 'n profesie te vervul. Om 'n taak heeltemal uit te voer. Weet die Here hier uitroep, dit is volbring, was die taak uitgevoer. Tetelestai, die taak was uitgevoer. Sy werk was afgehandel gewees. As die vir hom was nie. Ek was geraal nog in die wêreld rond gewees. Maar ek was mos vir baie jare borrelbaba gewees. Toe kom die Here my pad langs. En hy sê, "Wil jy luister of nie?" En ek sê, "Wel, Here, jou bordel is alright." En ek moes vas van jou bordel, ek sê, "Waalietjie." Toe kom die Here, "Dit die pas onder die tyd." Vra my vrou. Ek hoor as die kind van die Here. Luister as die Here praat. Luister. Ek het seer geval, maar weet jy wat? God my laat lê nie. Hy het my weer opgerig. Hy het my weer opgerig die oomblik toe my ore oop is. En luister. Die vyand wil hê jy moet so loser voel. Hy wil hê jy moet so voel. En dit terwyl jy meer as van Christus Jesus. Dit terwyl jy tot alles in staat is. Luister mooi, as ons God se woord praat, lê ons eie ervaring neer en kyk saam met God vanuit sy oogpunt na ons situasie en sien die oorwinning. Ons sien die oorwinning. Kan ek dit herhaal? As ons God se woord praat, met ander woorde ons bely, ons spreek dit, lê ons eie ervarings neer en kyk saam met God, met ander woorde God se oë vanuit sy oogpunt na ons situasie, na ons omstandighede en ons sien die oorwinning. Nie uit ons eie uit nie, maar uit hom uit. Want in myself kan ek niks doen nie. Ek is tot alles daar net deur hom wat my die krag gee. Maar tradisie het ons geleer, as ek siek voel, as ek mos siek. Dan spreek ons ook mos. Ag, weet jy wat, ek het verkoue. Ag, weet ek griep. Jy spreek nou oor jouself. Jy gaan dit mos kry. Gooi maar 'n pilletjie in die keel en drink jy maar 'n bietjie water af na en bly stil is al. Maklik soos dit. 1 Petrus 2:4 sê deur wie se wonde ons genees is. Jy moet dit verklaar, man, jy moet dit spreek. Luister baie mooi. 2 Korintiërs 4:13 sê en omdat ons
dieselfde Gees, hoofletter van geloof het, soos geskryf is, ek het geglo, daarom het ek ook gespreek, glo ons ook, daarom spreek ons ook. Sien maar, ek glo, dan spreek ek dit. Nie wanneer ek nie glo nie, dan maak ek twyfels mos, dan spreek ons verkeerde dinge in elk geval. Die vyand wil hê, jy moet fokus verloor. Hoekom? Omdat hy wil kom oorweldig in die omstandighede waarin jy sit. En kom moedeloos maak. Jy het gesien as 'n ou moedeloos is. Ou skouers hang en hy moan en groan die hele dag. Ag, my broer, jy weet, ag, daar. Dis nie die Here wat hy ons moet wees nie. Ek moet my volmaak met God se woord. Want hoe meer kennis jy opdoen oor God se wil vir jou situasie, hoe makliker sal ons geloof in ons geloof kan vasstaan. Hier is die oplossing. Hier is die oplossing vir al jou omstandighede, vir al jou probleme. Man, as jy oorlogfriek wil iets oor, gaan lees maar die binne, jy vir friek te gaan kyk, jy gaan lees die binne. As jy oor liefde op weer gewees die binne, ek altyd Hooglied, is eintlik 'n PG-18. Net boek Hooglied mooi gaan lees. So alles is in die woord van God en wat jy wil weet. Alles. Praat geloof, praat soos 'n oorwinnaar. Praat geloof, praat soos oorwinnaar. Dis hoe ons moet praat, kind van die Here. Die vyand hard, hy like dit niks. So hy sal met alles wat in jou kom. Die woord is ons wapen. Hy is ons wapen. Positief denke. Romeine 10:8 sê, maar wat sê dit? Naby jou is die woord in jou mond en in jou hart. Dit is die woord van die geloof wat ons verkondig. In my hart. Dis wat verkondig, die woord van geloof. Nie ag nee, wat broer is right. Kom aan, gaan daarmee waar jy besig. Nee. My woord sê is verkeerd, is verkeerd. Ja, dit is verkeerd, is verkeerd. Word vervul met God se woord, bring oorwinning. Ek wil afsluit vanmôre. Matteus 4:4, maar Jesus antwoord en sê, die mens sal nie van brood alleen lewe nie, maar van elke woord wat uit die mond van God uitgaan. Niks anders is dit nie. Die woord van God. As wanneer ons dit spreek, dan spreek ons wat Jesus gespreek het. Wat sê Jesaja 54:7, kom ek lees in die Bybel, ek dink ek het dit gemerk, en ek het nie. Maar as niks kan vinnig daarby kom. Ding wat ek elke dag in my lewe bely. Elke dag spreek ek verklaar dit. Elke wapen, ek sê sommer geen wapen. Geen wapen wat teen my gesmeer word, sal niks uitdruk nie. En elke tong wat teen my opstaan, sal nie geregverdig word. Alhoewel ek sal aan die hof gaan staan, daar is voor die Vader, hier is Jesus Christus, hier is die vyand, maar die Here het so, dat sê, is toegemaak onder die bloed van my Vader, hy is vrygespreek. Jy sien, dan stap ek vry uit, dit terwyl die vyand vir jy moet skuldig wees. Kind van God, praat die woord, bely die woord, verklaar die woord, doen die woord, bepyns die woord, dag en nag, jou woorde dra krag. Amen. Vader, baie dank vir die woord vanmôre, Here. Dis u woord, afneems eet gegee, my meester. Mag die Heilige Gees die napreder wees van hierdie woord. Here, ek bid, Vader, verander ons denke deur die Heilige Gees. Here, ons nie negatiewe woorde sal spreek nie, maar ons kragtige, positiewe woorde sal spreek in Christus Jesus, ons se Here. En ek dank u vir my toning in Jesus naam. Amen en amen.